Vanaand wil ek met ons praat oor hierdie gedagte, naamlik jy is kosbaar in sy oë. Jy is kosbaar in sy oë en ons lees saam Matteus die 13de hoofstuk, Matteus 13 vanaf vers 44 tot en met vers 46. Matteus 13 vers 44 tot 46 en dan gaan ons een vers lees in Jesaja, Jesaja 43 vers 4. Eerstens Matteus 13 vers 44, dis die Heer Jesus self wat hier aan die woord is en hy sê verder is die koninkryk van die hemele soos 'n skat wat verborge is in die saailand. Wat 'n man kry en wegsteek en uit blydskap daaroor gaan hy en verkoop alles wat hy het en koop daar die saailand. Verder is die koninkryk van die hemel soos 'n koopman wat mooi parels soek. En toe hy een baie kosbare parel kry, gaan hy weg en verkoop alles wat hy het en koop dit. Dan Jesaja 43 vers 4. Nou ons weet in Jesaja 43 gaan dit oor die volk Israel, maar dit het ook 'n parallel met u en my. Hier sê die Here, omdat jy kostelik of kosbaar is in my oë, hooggeag is en ek jou lief het, daarom gee ek mense in jou plek en volke vir jou lewe. Omdat jy kosbaar is in my oë en ek jou lief het. Jy is kosbaar in sy oë. Die mens is die hoogste wese van God se skepping. Die woord van die Here leer vir ons in Psalm 8 vers 6 waar Dawid skrywe en hy oor die mens praat. Hy begin daai Psalm en sê wat is die mens dat in hom dink? Dan sê Psalm 8 vers 6 dat u het hom 'n weinig minder gemaak as 'n goddelike wese en hom die mens met eer en heerlikheid bekroon. Dan gaan hy aan in vers 7 en hy sê, hy het alles onder sy voete geplaas. Skape en beeste, die almal, die voëls van die hemel, die visse wat trek deur die paaie van die see. God het die mens 'n heerser gemaak. Alle ander lewende wesens was massaproduksie. Die Here het gespreek en die diere was daar. Hy het gespreek en die voëls van die hemel was daar, die visse van die see was daar. Maar hoeveel moeite het hy nie met die mens gedoen, neergebuig na die stof van die aarde. Met sy eie vingers het hy die mens gevorm en die asem van die lewe in sy neus geblaas. Maar my broer en suster, hoe hartseer die ou verhaal van Genesis 3, waar hier dieselfde mens, wat met 'n eie wil geskape is, omdat God nie robotte as sy kinders wou gehad het, maar mense wat keuses kon maak en moes maak, hierdie mens, minder as 'n goddelike wese, hierdie mens met soveel eer en heerlikheid bekroon daar in die begin met sy eie wil besluit en draai teen God. Die sondeval. Daarmee saam
val elke mens, ook u en ek, in sonde. Want elkeen van ons het die Adamiese natuur by Adam geërf. Maar nie net het ons in sonde geval soos Adam en Eva nie. Ons het uitverkoop aan Satan. Skielik word ons wat veronderstel was om te heers, word ons slawe van sonde. Skielik ons wat gewoon daaraan was om met God in die tuin te gewandel het, in die heerlikheid van die aandwind, skielik is ons ver van God verwyder. Begin ons soos Jesaja 53 vers 6 sê, elkeen ons eie pad te loop. Ons het almal gedwaal soos skape. Romeine 3:23 sê, ons het almal gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Skielik word hierdie wêreld 'n saai land van sonde. 1 Johannes 5 vers 19, die B-gedeelte van daardie vers sê, ons weet dat die hele wêreld in die mag van die bose lê. In die mag van die mense moordenaar. Johannes 8 vers 44. In die mag van hom wat gekom het om te slag en te steel en te verwoes. Johannes 10 vers 10. Die eerste gedeelte van daardie vers. 'N saai land van sonde waarin ons weggeraak het, waarin ons verswel geraak het. Verlore, sonder hoop, sonder lig, sonder verlossing. Maar God dank dat hierdie Skepper God, hierdie enigste ware God, die Skepper van die hemel en die aarde, wat die mens geformeer het met sy hande, het nie sy maaksel vergeet nie. Ons moet een ding onthou, dat God haat sonde. Ek dink nie daar is een van ons wat besef hoe dat God sonde haat. Die beste definisie daarvoor is as ons na 'n kruis kyk. Dis hoe God sonde haat. Dat sy enige gebore seun gesterf het as gevolg van sonde. Nie sy sonde nie, want hy het geen sonde gehad nie, maar u en my sonde, die sonde van die hele wêreld. God se haat teen sonde. Al haat hy sonde, het hy die sondaar lief. Dit moet jy vanaand weer eens in jou eie hart onderstreep. God het my lief, terwyl hy my sonde haat. En in ons geleesde gedeelte lees ons van 'n man wat 'n skat in 'n saai land ontdek het. Wat 'n kosbare parel ontdek het. In hierdie saai land, in hierdie saai land van sonde, het die Here nie van jou en my vergeet nie. Inteendeel, Lukas 19 vers 10 sê dat die seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore is. In die saai land van sonde met jou en my raak gesien. Nie van ons vergeet nie. Nie sy rug op ons gedraai nie. En hoe kosbaar is dit dat ons geleesde gedeelte sê, toe hierdie man hierdie skat ontdek, hierdie parel ontdek, het hy alles wat hy gehad het verkoop om daardie skat en daardie parel in die hande te kry.
Is dit nie precies wat die Here Jesus kom doen het nie? Filippense 2 vers 7 sê, hy het homself ontledig. Hy het waarlik alles prys gegee. Sy hemelse heerlikheid, sy hemelse woning. Hy het mens kom word soos u en ek. Wat 'n vernedering was dit nie alleen vir hom gewees. Maar hy tussen ons kom woon. Hy het ons kom soek. En hy het sy alles gegee om jou en my syne te maak. Om ons te koop. Los te koop. Weet jy, Psalm 49 vers 8 en vers 9 vra hierdie vraag, of hy vra nie 'n vraag nie, hy maak 'n stelling, hy sê niemand kan ooit 'n broer loskoop nie. Ons wat verkoop was onder Satan, ons wat slawe van Satan en sonde geword het, Psalm 49 vers 8 sê, niemand kan ooit 'n broer loskoop nie. Hy kan aan God sy losprys nie gee nie. Vers 9 sê, want die losprys vir sy lewe is te kosbaar en vir ewig ontoereikend. Geen mens kan daardie prys betaal nie. Maar daar is 'n ou lied. Vanoggend se lied se boodskap het is ook geïnspireer deur 'n lied, Had It Not Been for a Place Called Mount Calvary. Vanaand word my gedagtes herinner aan 'n ander lied. Het groot geword by daardie liedere, evangelie liedere. Lied nommer 84, dink uit 4 versies of 5 versies. Elke versie begin met hierdie woorde, geen silwer of goud kon betaal vir my redding. Die koorvers sê so, ek is verlos, maar deur geen silwer. My skuld betaal, maar nie met goud. Dit was die prys, die bloed van Jesus. Liefdesprys vir my behoud. Die groot koopman van die hemel wat gekom het om my te kom soek in 'n saai land waarin ek verswelg was deur sonde. Sy alles gegee, sy laaste druppel bloed, sodat ek syde kon word en so ook u. Iemand het eendag gesê, as 'n mens maar net 'n openbaring kan kry, as jou oë maar net kan oopgaan vir die liefde wat God vir jou het, sal jy hom nooit kan weerstaan om hom as jou verlosser en saligmaker aan te neem nie. Jy is kosbaar in my oë, sê ons teksvers, jy is hoog geag en ek het jou lief. Dis wat die uitleg van die taal vanmôre gesê het, ek het dit vir jou gedoen. Jy is kosbaar in my oë. Ek het al by geleentheid jou verhaaltjie vertel, maar dit raak my elke keer. Van hierdie ou seentjie wat met sy eie hande vir hom 'n skippie uitgekerf het uit 'n stuk hout. In daardie dorp waar hy gewoon het, was daar lui voore kanale met water. En so het hy heerlik met hierdie ou bootjie gespeel, hierdie ou skippie. Tot op 'n dag dat die stroom daardie ou skippie gevat en meegesleur het weg na die rivier toe. En al het hy hoe vinnig teen die kanaal afgehardloop en later op en af teen die rivier, was sy ou skippie weg.
Op 'n dag stap hy in die winkel in die strate en hy loer deur die winkelvensters en by 'n speelgoedwinkel. Sien hy my aarde, hier is my skippie in die venster. Sy hart klop wild in sy binneste en hy storm die winkel binne en sê vir die klerk, daar die skippie is myne, ek het dit met my eie hande gemaak. En die persoon sê vir hom, jammer boetie, as jy daar die skippie wil hê, moet jy hom koop. Wat kos hy? En sy sê die bedrag. En hy hardloop huis toe na sy spaarbusie. En soos wat die geluk aan sy kant was, is daar net genoeg geld in daardie spaarbusie om daardie ou skippie te kon koop. Sy alles, dis wat het hom gekos het, sy hele spaarblikkie vol pennies. En so vinnig as hy kon, hardloop hy winkel toe en gee die geld vir die klerk. En sy oorhandig die ou skippie aan hom en toe hy buitenkant in die straat kom, kyk hy na hierdie ou skippie. En hy sê vir sy ou skippie, hy sê, jy is nou 2 maal myne. Eers het ek jou gemaak. En nou het ek jou gekoop. En dis wat die Here met ons gemaak het. Iets minder as 'n goddelike wese. Hy het ons gemaak met sy eie vingers. Ons is meegesleur deur die stroom van hierdie lewe. Met al sy smart, sy sonde, sy hartseer. Sy het weggeraak. Maar daar was 'n groot soeker wat na ons gesoek het. Dank God. Is jy dankbaar dat hy u ook gesoek het? Dat hy ons gevind het. Dat hy die prys betaal het. As hy jou gemaak het, is jy nog net 1 maal syne. As jy nog nooit jou lewe aan hom gegee het nie, is jy steeds besig om weg te dryf. Maar as jy aan hom jou lewe oorgegee het, kan jy ook vanaand uit hierdie kerk uitgaan en sê, ek is kosbaar in sy oë. Ek behoort 2 keer aan die Here. Hy het my gemaak en het my gekoop. Kom ons buig ons hoofde en ons bid saam. Dierbare Heer, baie, baie dankie vir 'n kinderlike en eenvoudige boodskap. Dankie dat ons vandag 2 keer kon hoor. Was dit nie vir Golgotha nie, was ons vir ewig verlore. Vanaand het ons weer kon hoor, Here, van die groot koper wat ons kom loskoop het terwyl geen ander losprys kon betaal vir ons redding nie. Het ons gemaak en het ons gekoop. So dankie daarvoor, Here. Ons wil dit vasgryp. Laat dit altyd vir ons kosbaar bly, hierdie eenvoudige waarhede. Laat dit vir ons 'n anker wees in die storm, in die dae wat voorlê. Ons behoort aan die Here. Dankie daarvoor.